Môre. Ja, okay. Ek gaan begin skoonmaak. Ek is nie opgewonde nie. Ek contemplate of ek moet wys hoe bad dit is. Aan die een kant dink ek ek moet, want ek dink die transformation gaan goed wees. Maar dit is embarrassing. Dit is bad. Under circumstances is dit nie so erg nie. Maar dit is bad. So. So jy weet hoe hulle sê "the camera adds 10 pounds". Ek voel dit is van toepassing tot hierdie ook. So ja, ek het net goed begin stack daar. Nie my boeke begin terugsit nie en stuff is just accumulated en chaotic. En dan wil ek nie praat oor wat onder aangaan nie. Ek weet. Ek weet. Maar tyd vir, ek wou sê transition. Tyd vir skoonmaak. Let's go. Dit lyk mos nou wêrelde beter. Hallo. Ek is op pad na die worship evening toe. Ek is baie opgewonde en ja, ek het net gedink ek wys what's in my bag, want ek geniet altyd om sulke video's te kyk. So toe figure ek, kom ek doen dit. So my bag is net 'n baie ou Cotton On tote bag wat sê "lonely and misunderstood". Ek vat net geld en my kaart en my bestuurslisensie saam en hoef ek nie my hele beursie te vat nie. En dan my Bybel, because you never know. En 'n notaboek. Oh, 'n pen. Ek kort 'n pen. Ek is so bly ek doen hierdie, want anders het ek nie besef ek kort 'n pen nie. En dan waterbottel. Oeps. En tissues. Because you never know. Okay.